Ach, die storm alweer. Die mense bou hulle gat. Wow, Spider-Man gloves. Dit was cool vir soos 5 minute. Maar dis fucking... Ek meen, nou moet jy so lang wag, ek meen jy sla dood. Spider-Man hoef nie 6 sekondes te wag om sy kak te skiet nie, hoekom moet ek 6 sekondes wag? O, ek het soos geen fucking ammo nie. Dat was my fout, ek toch gesê was aan my. Hierdie storm. Ek in hierdie storm. Ja nee, kyk, dankie. Hier is ek precies waar ek was, 5 minute terug. Geef my die kap. Los my uit, laat ek heel. Fok, die storm sit vir my meer ore aan as hierdie ander mens. Jou fok. Okay, wel, ek meen, so dit was alles vir niks. Woo, bitch, oh, damn it. I believe I can fly. Help. Jesus, hoeveel moeilik moet het wees? Hoorie, hoe lang wil jy fucking reload? Wee! Oh, damn it. Denied. Zodat als iemand mij confronteert, dat ik daar maar kan staan. Aangezien, hulle skiet jou een keer in die fucking toon met een halfweer en iets dood. Ik was eindelijk nou te stadig, want ik kon het gooi, dan kon ek huis kar gesteel. Je weet, het is mos GTA of Fortnite, wat ook al een healthy game is. Oh my, hoe dit sla. I need some wood. Hey, nee, some wood. Ach, hierdie storm. Hierdie verdomde storm. Hy het my deur 'n boom geskiet en deur my eie... Nou, hoe gooi ek goed hier in? Vanaf hier. Hoe even? Soos, hoe... Broer, waar is almal? As ek net soos, asseblief mag vraag. Bou, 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 jou stupid sled. Oh, sissies in die water, pop, maar kan nie vandag speel. Kan ek net iemand dood kry? Een persoon, dankie. Ek speel so kak, ek kan net sê met 'n fucking pistool speel vandag. So as ek my game lag, fucking in sy ma se moer, en ek sê, erg kak lag. Soos ek speel beter met die kakste gun wat daar is, ne? Jy weet ek ook al gauw maak. Oe, headshot damage op een pistol, nie net gewone mofga damage. Tens are among the many new bla bla bla, jy sien ek praat lit om tos. How to use tens in Fortnite. Ek is so blij, daar is nie stamina in hierdie game nie. Die kom die storm alweer vir my, ach nee, nou moet jy hardloop Danny, nou moet jy hardloop. Al die hout wat ek nou gemaakt het, die gaat dit. Haha, ek het af. Jy het niks eers opgetel, oh my fucking sack asshole. Dit is baie moeilik om 4 mense op 1 slag dood te maak, ek sê vir jou. Voor alles jy skiet soos jou fucking gaat. Dan sê jy dit doen. Myne. Gaan haal die ammo jou stupid poepok, ek wil hy die goed. Hier, ek spes op om hier uit ammo uit te hard op en jy gaan aan as ek al niks fout is. Wow, bitch! Sit ek vir fucking stuk kak oore aan daar, we. Ow. Ach, hier kom die storm. Ha! Ek wou dit nog altyd doen. Nee, nee, jy gaan nie weg hardloop van my nie. Brie, waar is my spawn mods? Seriously, soos... Ek kan net sowel in solo gaan speel, maar dit vat te lang om te load. O, daar staan een van die stukke kap. Ek gooi hom so met petrol. Woehoe, vat so jou stuk kak. Dit is alles my ammo. Waar is alles my ammo? Teamwork is better than ever, jy praat nou skoon en kop sy kak. Het help nie hulle waarskie my nou die ding gaan plop. Brie, waar is die daarna sy map? Oor al. Ach. Nee kak, ek gaan nie op hard kop, jy kan dit nie weet.
Oh, dit was so naby. Bou die fucking ding, jou dom sled. Goeie bliksem, maar jy's useless. Spring! Fucking Sunny, spring! Ken jy van... Oeh... Dit lyk my daar is stamina in hierdie game. Staan stil. Soos, hoe even doen jy die type dinge? Like, ek het nie een keer misgeskiet nie. Ek het eerste sneller getrek. Ek verstaan hierdie kak. Ok, daar kan ek verstaan. Ek het een shot gehad en ek het totally fucking misgeskiet in ek. daar is myne. Jy is in jou maase, boering. Ek voel ek doen nogal goed, even though ek krij niemand raak geskiet nie. Kom sit hulle my altyd hier. Ek wil nie hier wees nie. Vat my weg hier. Letterlik, dit vat soos... Die ander span is so goed, dit vat 3 van ons. Om een van haal te fok. Hier kom 'n vierde persoon. Want het is net asof hulle fokken... Patroon is dat hulle het help is meer op iets. Ek fokken weet nie wat die bliksem hier aanvang. Soos ek skiet letterlik 'n hele magasyn uit. In haar fokken dooslike gesig in. Voor sy moet vrek, ek moet sy hardloop rond en fokken kyk vir my terwyl ek het doen, want sy like het, maar soos, dis wat het vat. Maar hulle skiet jou een keer met 'n fokken haal geweer in die toonhaal, en dan sy 7 keer fokken dood. Soos, watch out, exactly my health is fokken in sy moer en daar is nie eers, ek sien die mop gat, hulle kom van achter af. Waar is jy? Kan ek dit net vraag? En hier is ek alweer in die middel van nergens. Niemand om my nie. Sniper, mis, sniper. Ok, daar is iemand somehow fucking dood. Moet nie vir my vraag hoe nie. Daar is hy, daar is nou met. Kry ek kaart. Kom jou fucking hoer. Kom, hulle is nabij, jy moet fucking gauw maak, Tanny. Ek het die tyd vir die kak. Val dood, dankie. Deal damage over kak, dat is hy. Skiet hoer, skiet aan jou. Bye! Deal damage, dat vat hy lekker! Ek kom vir jou met alles wat jy die dood het. Is ok, ek het julle lelik seer gemaak. Oh, dit is calamity gewees. Wat a calamity. Oh, wat a calamity. Woohoo, jy is dood. I've been waiting for this moment for all my life. Daar sê, daar kak al julle goed. En daar kak ek ook. Maar jylle goed kak in geval, jylle is daar so baie mense wat nou gaan vraag, nee. Manne, ons loop poor, ok? Ons loop poor. Ek gee nie om jy wie jy skiet nie, skiet net. Skiet jouself op. Bliksem!
Maar ons wen anyway, so. Ons wen nog steeds. Lekker boys, lekker man. Hey, ek kry glider. Nie alweer die verdomde. Dit lyk net soveel pis cooler as 'n gewone glider. Spring, Sunny, spring. Ja nee, kijk, dit is fucking baie makkelijker so. Oh, dit was, ek moet onthou om te sê dankie, want dit is actually een van die quests. Oh, ek ken jou, ons het saam gedans, en nou is ons nie meer dansmaatjies. Dit is wereldoorlog 1 van voorop. Christmas is voorbij, nou moet ons mekaar skiet. Hoekom het jy nou net 'n dak gebou vir jouself? Is al fout met my? Wapapapau! En doen sommer 'n dans op.